Goeiedag, welkom by nog 'n Life Coaching video. Vandag wil ek saam met jou gesels oor jou bestaan is waardevol. Nou dit is iets wat jy moet skryf op die tafel van jou hart, dat jy wel waardevol is en dat jy iets beteken vir mense om jou. Maar weet jy wat? Sommige tye kan jy miskien dink jy beteken niks vir ander mense nie. Sommige tye kan jy miskien dink dat jy is nie waardevol nie. Ander tye kan jy weer dink, maar ek is nie goed genoeg nie. Nou dit is die dinge wat jy vir jouself sê wat jou van binne af afbreek, dan weerspieël dit vorentoe, dan voel jy dan soos 'n mislukking. En dit is wat jy nie moet doen aan jouself nie. Tel jouself op, sê vir jouself jy is goed genoeg en gaan vorentoe. Party kan jy miskien voel dat jy het nie die nodige vaardighede om sekere werke te hanteer nie, maar ek wil vir jou sê vaardighede is iets wat jy kan opdoen as jy verder studeer, al is dit 'n aanlyn kursus, al is dit 'n kursus wat jy moet bywoon, maar weet wat, dat jy wel uit gaan kom by daai plek wat jy altyd van gedroom het. So gaan vorentoe, wees sterk, sê vir jouself jy is waardevol, jou bestaan is waardevol. Dit is wat jy elke dag vir jouself moet sê en jy sal sien hoe jy vorentoe sal beweeg met ekstra momentum, motivering en inspirasie.